Goeie aangee na die binnekant toe, Kreer. Hy speel 'n barshou. Maar hy vir my 'n bietjie vorentoe gelyk, Johan, maar nietemin. Ja, die voordeel aan twyfel. Goeie werk gedoen deur Meiburg Jacobs wat die bal afneem daar by die afbreekpunt. Hier kom die strafskop waarvoor ons gepraat het, Simon, en nou gaan hulle moet besluit. Kom ons breek die ys. Rugby speelareas. Hy skop dophou. En Roan Janse van Rensburg dan met die eerste punte in hierdie kragmeting. 3-0 vir die Rooi Bulle teen 'n trio van Kroonstad. Erasmus wat vasgemaak het. Vinnig op die bal is 'n trio, kan aan die bal afneem. En hier kom die strafskop en nou het hulle weer 'n kans om sake gelyk te maak kort voor rustyd. Hulle besluit om vinnig te speel. Adams wat kry vir Van der Vyver teen aan die kantlyn. Skrumskakel wat oppik en hy's daar oor die doellyn. WJ van Niekerk, die skeidsregter is daar om te sê ek het gesien dat WJ van Niekerk sy liggaamsposisie daar by die doellyn oorkry. Tweede keer wat vir hulle gewerk het. Hier is die kyk weer daar, die maak aangee, binne toe geswenk. Van 'n Vyver, goeie baldraer. W van Niekerk wat uiteindelik gaan afrond. Jaden Binas. Die kantlyn af, die balkies koers palle toe, die vlaggies wat opskiet. En 7-3 dan met trio wat kort voor rustyd die voortou neem. Wie kry daar die oorhand? Trio. Bal uit. Kan die Rooi Bulle die voortou neem kort voor rustyd? Goeie agterlyn beweging, maar skerp verdediging in die middelveld van der Vyver. Grant Como gespeel verlede jaar. En dit is puik gedoen deur trio. Hulle kan die bal moontlik hier afneem, maar aan sy hande Met die clean out daarso. Ja, hande daar op die grond. Jy kan dit nie doen nie. Met daardie ekstra potensiële punte wat kan bykom. Roan Jansen van Vuren tref hom goed, tref hom suiwer, die vlaggies wat opskiet. En dit is die Rooi Bulle wat dan hulle telling verdubbel na 6 toe. Hulle gaan nie net daardie ligte tik gee nie. Taken down by red. Ons my rooi, daar's geen Goeie op. smoor verdediging aan die kant van die Rooi Bulle. Uit. Mostert wat Hey, ingedraai het. off your feet, blue. Terug, terug. Van die Kerk vlak aangee, die voories wat ingedraai het. Van die Kerk grawe vir die bal. Is offside daar. Voordeel aan trio. Van die Kerk vinnige diens en dan sit Adams vlak aangee, byna onderskep, maar die skeidsregter wat sekerlik sal terugkom vir die strafskop. Binas tel dadelik die skopkegeltjie op en hy's tevrede en 'n Binas wat dan sy span 'n bietjie verder voor laat loop. 10-6. Lekker om te sien dat hierdie jong skeidsregters ook deel is van hierdie prestige toernooi. En weer. Wind skeef. Verskil net 1 punt te maak nie. Lawrence sterk kant wat gebruik word met groot sukses en dan die vooraf ingeoefende beweging. Argo Kreer. En is die skeidsregter wat nou eers met die assistent gaan gesels, net seker maak of die bal wel geplant is. Pas dit so van die lyn staan af. Okay. Was dit vorentoe of was dit flat? Ja, het was flat. Flat geweest. Okay. Daar was geen probleem gewees met aangee nie. Hulle het gekyk of hy nie vorentoe was nie. Ja. Argo Kreer, soos jy sê, Johan, daardie vooraf ingeoefende oefening wat gekom het. Dit het gelei na daardie maak die waanhuis oop. Linkerarm, linkerklou, druk. Byna afgeneem deur trio, ingewig deur Janse van Vuren. Ander Janse van Vuren, Greiling. Steeds Greiling op sy voete. 2-3 meter vanaf die doellyn. Geleentheid nou vir die Rooi Bulle Red, bal's uit. om 'n 3 te kan aanteken. Hulle is op soek na hulle tweede 3. Onder die paal as die bal nou vinnig na die diskant toe kom. En dit is Mngomezulu wat oop staan hier. En dan is dit die Rooi Bulle onder die pale. En ons sal nou kyk wie is die speler wat daar op saam met die bal. Maar alles het begin by Jacques Greiling. Vlak voor die pale, Roan Janse van Vuren wat die ekstra 2 punte byvoeg. Kom daar die beweging weer. Ek dink nie dit is Libbe nie. As jy weer kyk, hy versprei die bal. Is dit hy? Ja. Hulle sal op hulle pas op ons moet wees. Spelers aan die oorkant as die bal vinnig versprei kan word. Adams. So half om die heupe beet gekry, neergeslinger. Maar ja, Johan, dit was Meiburg Jacobs, die kaptein, wat weer eens net van homself 'n oorlas gemaak het. Regard Joubert van die Kerk wat vinnig getik en speel het, van die Kerk wat weer vinnig by die bal is. Caleb Butler. Van der Vyver. Spelers aan die diskant en is nou geleentheid vir Jalen Jones. Hy's op pad hoekie toe. Hier kan dit drie kom. Jalen Jones wat hom gaan druk. Jalen Jones vra al lank al vir daardie geleentheid. Hy het al eerste helfte van daardie skitterlopies. Is dit weer? Dis hoe dit agter die pale gelyk het. Kaptein Blou. Kyk na daardie duikslag op Jones. Binas, die kombinasie daarvan. Ek was net gevaarlik as ek hom advantage gekry het. Dis al. Dit is Cronje wat hom probeer stuit. Krap krap die bal terug. Lig langs. Kenmerkend deesdae van die skrimskakels, byna as dit die losskakel Jansen van Vuuren en Erasmus wat daar in 'n botsing betrokke is. Goed kopgehou deur Roan Jansen van Nee, jy kan nie, Vuuren. Roy, jy kan nie. Jy kan nie. Ivan wat moet los. Ivan het die bal gelos. Op sy beurt is dit Libbe wat hom lig langs klits. Baie goed gedoen deur die voorryman om die bal te bemeester. Skrimskakel van Niekerk wat vinnige bal besit gee na Jones. Skoning Adams. En nou sit Jaden Binas en hierdie kan opwindend wees. Speler aan die buitekant, nog punte vir 'n trio. En hulle gaan die voortou neem. En hy gaan al die pad omhardloop agter die pale wat hom gaan plant. En dis vir my goed om te hoor dat die skeieregters doodeenvoudig net sê dit gaan nie gebeur nie, maar die doelskop tussen die pale deur is. Daar's Ja, nog hierdie een goeie voordeel. Ja, hierdie voordeel. Gaan die kantlyn kry. En daar's nog 10 minute oor. So kom kamp uit hier in die 22. Jy speel teen 14 man. Tappie daar. Sack is fine. No hands, no hands. Ek mag nie hande daar aandruk nie. Okay. Weer geleentheid hier aan die buitekant. Dit is Tegan Jantjies. Hy kan deurhardloop vir sy tweede drie. Tegan Jantjies wat gaan hardloop en hy gaan omdruk. Binne die bestek van 2-3 minute, Tegan Jantjies met sy tweede. Jansen van Vuuren en haar spelers aan die oorkant, die kruiskop na die oorkant toe. Ja, dit gee genoeg tyd vir 'n trio om Not a hold. speler uit te kom. Don't have the ball, don't have the ball. Hierdie bal gehad, hierdie speler gehad. Byna as 'n trio wat die bal afgeneem het. Regard Blyk. Tackle. Argo Kruger. Ook 'n 3 gedruk in hierdie wedstryd in die tweede helfte. Strafskop aan die Rooi Bulle. Hands in the ruck there, guys. Vir trio en dan 6 vir HTS Middelburg. En dis Ox wat by die doellyn is. Tappie. Skeidsregter is tevrede dat Ox Matalela, hy verdien 'n 3. Dag 2. As die beweging wat gelei het na Ox se 3 en dis die enigste man in beweging. Die bus is vol en die bus is oorvol. Dis wat hy sê. Hard teen die kussing van die regter regoppaal. En dis goed genoeg, want daar is ook 'n kalkstreep waar hy die bal kan gaan plant. Ox Uzile Matalela. En dan aan die eindtelling 27 vir Trio, 25 vir die Rooi Bulle. Die rustydtelling was 7-6 in die guns van Trio.